Jy sal my blaai in jou Bybel na 1 Johannes hoofstuk 4 toe. 1 Johannes hoofstuk 4. En terwyl jy sien toe blaai, kan ek dalk net noem dat laas Sondag was vir my en Emma nou 'n belangrike dag gewees, 'n groot dag gewees in ons gesin se lewe. Ons tweeling het 2 jaar oud geword. Nou, as jou kind 2 word, dan vier jy eintlik die feit dat jou kind 2 geword het, maar dat jy vir 2 jaar het oorleef het. So ons het Sondag was nou juist dit in ons lewens gewees. So terwyl jy na 1 Johannes 4 toe blaai, kan jy miskien dalk net dit noem. Vanoggend het ek by Leonewoord Witbank bedien. 'N wonderlike tyd gehad daar by die gemeente. Dit is altyd lekker om by 'n ander plek te kom en al is dit nou ver van hier af en as die mense wat dalk nie noodwendig van die gemeente af hier kom nie, mense kry dieselfde Leonewoord gevoel, daai familiegevoel. By baie van die ander gemeentes by ons, is regtig trots om te sien wat die Here doen in baie van ons gemeentes. Maar nou op pad terug, toe stop ek nou na die diens by die Sasol garage daar net voor die diamant tolhek. Ek weet nie of jy weet nou waar dit is nie. En toe ek my kar parkeer, en toe wil ek nou uitklim, om net 'n koffie te gaan koop in die winkeltjie daar binne. En dan, want ou moet daarom so een keer die dag daarom net ordentlik 'n koffie drink. En dit is belangrik. En nou wat toe ek uitklim, toe sien ek net al die petroljoggies hardloop weg. Verstaan, almal hardloop vir my weg. Toe weet ek nie wat gaan aan nie. En toe ek omkyk, toe besef ek het nooit my veiligheidsgordel afgehaal, ek het my kar op my rug. Verstaan, so, dit is 'n grapie, dit is ook ernstig nie. Jy weet, ja. Jy spot my, maar jy lach vir my, so jy kan nie, jy mag nie iets sê nie. Nou, ek wil vanavond bedien oor wat ek in my grap het 'n punt, dit sal later duidelik word. My boodskap vanavond, my titel vanavond se boodskap is onkeerbaar. Ek wil jy met vir 'n oomblik hieraan dink. In jou woon die Heilige Gees. Die Gees van God woon in jou. Nou, godsdienstig hoor ons dat en dink ons, ja, nee, dit is mooi, die Bybel sê so. Maar dink vir 'n oomblik daaraan. Die Gees van God woon in jou. As jy ontvanklik is vir die woord van God, woon die woord van God in jou. Want die skrywer van Hebreërs sê, is die mag van God wat alle dinge onderhou, die woord van sy krag. Die krag van sy woord, kan ons dit ook natuurlik vertaal. Dit woon in jou. Jy het meer as die geestelike ekwivalent van 'n atoombom binne in jou. Maar meeste Christene lewe nie naaste by soos dit nie. So my ervaring met bediening en met werk met mense het my juist hierdie ding gewys. Dat baie keer is die vyand se strategie in my en jou lewe om ons net te kan beperk. Om net 'n op 'n manier is amper in 'n sin 'n geestelike kwarantyne om jou te skep. Laat die krag in die lewe wat daar is, tog maar net behoue kan bly en binne 'n bepaalde gebied kan wees. As die vyand jou lewe kan kleiner maak, laat jy lewe tussen die huis en die kerk en die werk en dis net dit. En jou ma weet in hierdie tyd jy dien die Here en jou ondergeskikte by die werk weet in hierdie tyd jy dien die Here, maar dis al. Dan het hy in 'n sin geslaag, want jou lewe het kleiner geword. Jou invloed is beperk. Die gevaar wat jy vir hom inhou, is gaan neutraliseer of ingehou. Ek wil vanaand uitdaag om te dink in die lewe en bietjie uit hierdie kettinge uit te breek wat ons so beperk. Dis amper asof die vyand se strategie in ons lewe is kwarantyne. Nou ek kon nie nou in die nuus iets gekry het onlangs oor 'n kwarantyne nie, maar ek weet as back and closure byvoorbeeld uitbreek, dan kwarantyne die departement van landbou die hele gebied waarin die siekte uitgebreek het en jy mag geen diereprodukte in of uitvat nie. En al die besmette diere word onmiddellik van kant gemaak. Nee, die vyand werk met my en jou presies dieselfde. Hy probeer ons tog maar net beperk, ons lewens kleiner hou en die invloed wat jy moontlik kan hê, daar maak of daar hou. En vanaand wil ek jy moet net dink oor 'n paar van hierdie potensiële beperkings in jou lewe. Hierdie goed wat jou lewe kleiner maak en in perk hou of in plek hou. In 1 Johannes hoofstuk 4 lees as volg. Dit sê: "Julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wêreld is." Ek wil hê jy moet nou juist met dit in gedagte net dink hieroor vir 'n oomblik. Dat die vyand se strategie kom baie keer na my en jou toe deur die dinge wat in die wêreld is. Daar's goed in jou lewe wat jy toelaat om jou te beperk tot watter mate ook al. Nou terug op hierdie beperkingsonderwerp. Ek was in 'n kleinerige laerskool gewees.
die gelukkigste 12 jaar van my lewe. En dis ook 'n grappie. In elk geval. Julle is bietjie stadig vanaand, maar ek sê julle almal vergewe. In elk geval. Maar en ek was 'n heel kort ouetjie en ons staan 5 groep gewees. So wat nog 'n ding was, want my ma se buurvrou was altyd vreeslik angstig dat ek nie langer as my ma sal word nie. So sy het gebid daarvoor en ek het gegroei. Maar ek het daarom nog aas van rugby gespeel. Dit was voor ek besef het dat ek nie regtig die bou het vir rugby nie. Maar ek het nog rugby gespeel. Maar jy weet nou wat gebeur in laerskool. Party ouens ontwikkel net vinniger as ander ouens. So daar was so 'n gorilla in die skool gewees langs ons wat eens dan 4 al geskeer het en borshare gehad het. En die dag moes ons nou teen hulle rugby speel. Die hele strategie die week voor die tyd het daaroor gegaan dat ons hierdie ou net moet beperk. So die helfte van die agterlyn en die helfte van die voorspelers was net gerig op Herman Klopper gewees. So dis alwaar jy gedink het as Herman Klopper, ek was later saam met hoërskool ook gewees. So het ons die res van ons ook daarin weer gegroei. Maar in elk geval. Weet jy die hele span was op ingestel om vir Herman Klopper net in perk te hou. Nou ek kan nie onthou of ons die wedstryd gewen het of nie, maar ek weet dit het baie moeite gevat om vir Herman Klopper in te perk vir daai wedstryd. Die vyand werk met my en jou so, hy probeer ons inperk. Laat my so 'n bietjie dink aan Jonah Louma, of ek kan nou nie help om te dink aan Jonah Louma nie. Die van julle wat die 95 wêreldbeker onthou. Men een van die mooiste goed wat ek nog gesien het was Jonah Louma wat oor Michael Kidd hardloop. Ek kan nie, so dit laat my partykeer nog steeds emosioneel voel. So. Maar men Jonah Louma is 'n meneer. 1.96 meter lank. Ek dink dis omtrent amper seker, dit is seker Bakkies Botha se lengte. Hy het 124 kg geweeg as ek reg onthou. Sy borsmaat was 113 of 130. Kan ook nie onthou nie. Ek wou dit nie myne meet om te vergelyk nie want ek wil nie so sleg voel nie. So, maar ek weet dis aansienlik groter as wat ek is. Hy was net in sy tyd so uit plek uit gewees dat niemand het geweet wat om met Jonah Louma te maak nie. Dan dink hy tot vandag toe nog die rekord vir die meeste drie in 'n wêreldbeker wedstryd. Of in 'n wêreldbeker toernooi. En hy, maar ek onthou dit so goed, dit is amper soos gister. Hoe elke span wat teen Jonah Louma moes speel, was daarop gestel gewees om hierdie ou te merk en hom in te perk. En ek net om jou so daaraan te herinner of ek kon nie help om dit net te speel nie. Dit is 'n kort video ek van Jonah Louma as ons dit gou kan speel. Dankie Sandra. New Zealand have begun the game at the pace I think they want to play it. Walter Little, Frank Bunce takes the tackle. No sign yet of an early penalty by referee Hilditch. Basham again, New Zealand maintaining possession. Wide to Lomu, he's got the bounce. He's handing it off his opposite. Lomu, Zinzan Brookie can pass the ball as well. Look at this. Right out to Osborne. To Lomu. Look out. Lomu in again. Superb pressure. Once again, superbly converted to points. So there it is for Bashup again, who's had such a control in the first half. And then a little push out towards Lomu. And Lomu's chasing hard. And the bounce has gone to Little. Cronfeld. Lomu. Three for Lomu. Richards. Morris. Intercept by Bashup. Lomu. Hands off Tony Underwood. Lomu. Heading for four. That's the most brilliant quartet of tries you'd ever wish to see. Okay, dis nou Jonah Louma. Hy is die oorspronklike Chuck Norris van rugby. So, en jy moet nou vanaand dat as jy huis toe gaan, ek het nie vir jou Jonah Louma gekyk dat jy kan gewys dat jy kan onthou wat het 95 gebeur nie. Ek wil hê jy moet onthou dat soos wat Jonah Louma net so uit plek uit was en hy het amper in daai wedstryd gaan 'n 3 gaan druk net wanneer hy voel is nou tyd om 'n 3 te gaan druk. Dit lyk amper so, nee, as jy na die hoogtepunte kyk. So dan die ek en jy is vir die vyand so 'n bedreiging dat hy 'n strategie moet uitwerk om my en jou in te perk vir die lewe wat God in ons geplaas het. So ek en jy moet net kan leer om nie daai inperking te kan toelaat nie. Kan jy nou jouself nou voorstel iemand gaan na Jonah Louma toe en sê vir hom hoor jou maat van daai tyd, hy's nou aansienlik ouer. Sê vir hom hoor jou maat, jy hardop eintlik vreeslik vinnig nie en jy staan jy is eintlik so groot soos jy dink jy is nie en eintlik hoort jy nie regtig op rugbyveld nie. Net so belaglik as dit is of sou wees dat Jonah Louma dink ja nee, ek moet eintlik nie rugby speel nie. Ek is eintlik te klein hiervoor. Net so belaglik lewe baie Christene. Die lewe van God, die krag van God in jou,
Maar jy glo 'n leuen wat jou lewe skielik kleiner maak. Nou baie van daai leuens is leuens wat mense oor jou spreek. Dalk goed wat gebeur het en goed wat in 'n sin buite jou hande is, want dit gebeur, maar die feit dat jy aan vashou, maak dit permanent of gee dit krag in jou lewe. Nou gaan net ons 'n bietjie meer daar iets daaroor sê. Party ander foute is foute wat ek en jy juis toelaat. Ons amper asof ek en jy partykeer by foute kamp opslaan. Nou ek is bly om te sê ek en my vrou gemôre op vakansie en ons het gevolg ons nog nie weet nie, ek is baie jammer. En ons gaan seker baie toe. Nou dink nou net ons ry en ons stop daar by Bloemfontein en hier by Bloemfontein se One Stop Engine One Stop straat familie met hulle strandsambrele uit, kampstoele uit, kinders speel in 'n swembroeke daar rond. Son, ek sal vir daai ou gaan vra of daar iets fout is. Of hy sy kaart verloor het en of hy sy GPS op afslag gekoop het of hy sy kaart nie opgedateer het nie. Daai goed jy moet daai kaart moet opdateer. Son, maar daai is maar net 'n ou wat sy verbygangpunt verwar met sy bestemming. Weet jy iets wat in jou lewe met jou gebeur waarvoor jy nie kan help nie? Een of ander mislukking wat op die pad gekom het. Wie jou familie is, waar jy vandaan kom. Foute wat dalk jou eie of iemand anders se foute is. Is goed waarvoor jy nie kan help nie, maar dit moet eintlik in jou lewe net 'n verbygangspunt wees. Dit is nie jou bestemming nie. Dit is om toe te laat dat 'n voorval of 'n geleentheid in jou lewe 'n beperking word. Dis om vir die vyand in jou lewe die mag te gee om jou te kan beperk. In die krag van daai mag, die krag van daai beperking lê in dit dat jy emosioneel en dalk partykeer geestelik ook 'n leuen glo. So jy het kamp op, dis as jy kamp op staan, by daai ding wat gebeur in jou lewe, maak jy jouself 'n slaaf van iets waarvoor jy nie kon help met jou dalk kon gebeur het nie. So jy partykeer 'n fout gemaak en as gevolg van daai fout seer gekry het, dis natuurlik nou 'n bietjie iets anders. Ek sal net nou iets meer sê daaroor. Nou in 1834 is slawerny in die Britse ryk beëindig. Nou dit is 'n interessante boodskap nou vir 'n ander tyd, maar hoe dit gebeur het en hoe die Here 'n man gebruik het, weet dan van William Wilberforce om dit in plek te kry, is regtig is dalk meer is 'n boodskap op sy eie. Ek wil jou aanmoedig as jy vakansie iets sinvols wil lees, lees bietjie iets oor William Wilberforce. Jy sal nie spyt wees nie. Maar in 1834 word slawerny in die hele Romeinse ryk, die hele Britse koninkryk word dit afgeskaf. En die nuus versprei vanaf Engeland of van die parlement af dat op 'n bepaalde datum sal slawerny beëindig word. En op die eiland van Jamaika, wat nou 'n interessante geskiedenis van sy eie het, want ek kan ook nie help om dit nou net buite noem nie. Die Britte moes op 'n stadium gedurende die Amerikaanse Vryheidsoorlog 'n kritiese besluit maak. Hulle moes kies of hulle meer troepe na Amerika te gaan stuur om Amerika as 'n grondgebied te beskerm en as 'n kolonie vir hulself te bou en of hulle nog troepe gaan stuur na die Wes-Indiese eilande toe waarvan Jamaika deel was. En Brittanje het strategies besluit om nog troepe na Jamaika of na die Wes-Indiese eilande toe te stuur, want die suikerriet van die Wes-Indiese eilande was vir hulle meer werd gewees as al die grondgebied van die Noord-Amerikas. So interessant, vir daai rede is dis nie hoe daai foto moet lyk nie. Maar verbeel jouself is baie kleiner in 'n eiland. Nou ja, gefom. Ek gaan aan. Okay. So die Jamaika is 'n Britse kolonie gewees. Ek dink die hele eiland is maar 10000 vierkante meter. Maar op die dag wat slawerny aangekondig is as die einde van, die dag wat dit nou uiteindelik afgeskaf sou word, het die Jamaikaanse slawe het hulle kettinge en hulle boeie gebring. In die hoofstad Kingston, almal bymekaar gekom, hulle het 'n groot vuur gemaak en het gesing en gedans die hele aand lank. Hulle het 'n groot kus gemaak. En in die kus het hulle hulle kettinge en hulle boeie gegooi. In simbolies begrawe om te sê hiermee is slawerny verby. En hulle het hele aand lank gesing the monster is dead, the monster is dead. En dit is hulle fees gevier het en hulle uiteindelik was dit ook die begin gewees van hulle uiteindelik ook van die Britse ryk onafhanklikheid gekry het. Die hartseer is op 'n eiland so groot of so klein soos Jamaika is, was daar vir nog 3 jaar later nog steeds slawe aangehou gewees. Al is slawerny wettiglik afgeskaf.
En die enigste rede waarvoor dit is, is omdat die nuus nog nie by al die plantasie eienaars of eintlik by al die slawe uitgekom het nie. So omdat slawe nie geweet het hulle is nou vry nie, het hulle nog steeds aangebly en bly voortleef asof hulle slawe is. Weet jy, Christene lewe partykeer so. Daar is 'n woord van vryheid oor jou. Die Here het jou vrygemaak, jy het die lewe en die krag van God in jou, maar omdat jy alleen glo, beperk dit jou. Jy moet verstaan, dat dit wat God in jou doen, dat die Heilige Gees in jou aan geboorte gegee het, is bietjie soos daai kurkprop onder water. Maak as al hoe diep jy hom onder water hou nie, hy gaan altyd weer na boontoe skiet. Maar jy kan kies om hom daar te hou. Jy kan partykeer alleen glo en daai alleen word die beperking in jou lewe. Spreuke 23:7 sê, want soos hy in sy siel bereken, so is hy. Dit is die eerste deel van daai vers. Soos hy in sy siel bereken, so is hy. Ander vertaling sê, soos 'n mens oor homself dink, so sal dit met hom wees. En dis reg so. Dit wat jy in jou gedagtes oor jouself toelaat, dit wat jy in jou gedagtes oor jouself dink, bepaal jou lewe. Bepaal die uitgang van jou lewe en daar kan ek ook sê die invloed of die impak van jou lewe. Nee, die storie oor die Michael laat mense ook dink aan die profeet Hosea se profesie. In Hosea 4, toe hy vir die volk sê, weens 'n gebrek aan kennis, gaan my volk ten gronde. Maar ek dink dalk nog meer van toepassing, is 'n skrifgedeelte in Jesaja hoofstuk 5. Daar ken jy nie hierdie nie, maar Jesaja profeteer oor die volk van Israel, in 'n tyd wat hulle nog vry is, in 'n tyd waar hulle nog nie gevangeneskap of die ballinge van ander volke is nie. En hy sê vir hulle in Jesaja 5, daarom gaan my volk in ballingskap wees, weens 'n gebrek aan kennis. En hulle aansienlikes word hongerleiers en hulle menigte versmag van dors. Wat die profeet Jesaja werklik sê hierso, hy sê, omdat my volk nie die kennis het wat ek vir hulle gee nie, omdat my volk nie weet wat my woord sê nie, omdat my volk nie weet wat my hart vir hulle is nie, daarom word hulle vyande se slawe, daarom word hulle vyande se gevangenes. En vir op hierdie stadium, vir die Jesaja se gehoor, die koninkryk van Juda, was die gevaar gewees Assirië. Op die uiteinde, het hulle die ballinge geword van Babylon. En later toe nou, die Mede en die Perse. En precies wie hulle in ballingskap weggevoer het, is eintlik nie die punt nie. Want die punt, want die Here sê ook later in die profeet Jesaja, hierdie ouens, uiteindelik die Babyloniërs, is maar net 'n instrument in my hande gewees. Dit gaan natuurlik oor Israel, wat hierdie leen bly glo het, en ontrou was aan God. Nou dink ook in die tweede helfte van daai vers. Die volk van Israel, se belangrike en aansienlike mense, is mense wat nie eers al kos hê nie, wanneer die ballingskap kom. En die volk, kom ons noem hulle die middelklas, is mense wat nie eers water sal hê om te drink nie. As jy alleen glo, moet jy weet, jy verarm jouself amper op elke gebied. En ek sê hierdie woord amper gebruik nie. Jy word verarm op elke gebied, want jou lewe word kleiner. Ek gaan net nou meer daaroor sê, maar ek wil die regtig uitdaag vanaand, dink oor watter leens is dit. Watter goed is daar in jou lewe, wat jou beperk en jou lewe kleiner word. Om die punt dalk so 'n bietjie duideliker te stel, Handelinge hoofstuk 4, ek sal graag wil hê, dat jy saam met my blaai na Handelinge hoofstuk 4 toe. Ek het eintlik net nog 2 skrifgedeeltes vanaand, en ek sal graag wil hê, dat jy altyd saam met my lees. Na Handelinge hoofstuk 4, miskien ook net terwyl jy soontoe blaai, kan ek vir net so 'n bietjie die agtergrond gee. Die kerk word gevestig op die dag van Pinkster. Dis 'n uitsording van die Heilige Gees, daar's onmiddellike byvoeging van gelowiges en die kerk is 'n gemeenskap, leef saam en werk saam. Die eerste ding wat Paulus verslag oor gee of Lukas verslag oor gee, is Jakobus en Petrus wat saam na die tempel toe gaan. En daar sit 'n lam man en hy bedel. Dis Petrus wat vir hom sê, of Johannes wat vir hom sê, so baie slegte woorde te weet. Dis wat dink Petrus wat vir hom sê, goud en silwer het ek vir jou nie, wat ek vir jou het in die naam van Jesus, staan op en loop. En op daai oomblik doen God 'n wonderwerk. Hierdie man staan op en hy loop en daar's 'n beroering natuurlik nou in die poorte van die by die tempel waar dit alles plaasvind. En onmiddellik toe die Joodse raad sien daar's 'n beroering en hier gebeur iets, toe weet wil hulle onmiddellik iets daaromtrent doen. En dis nou waar ons die verhaal optel in vers 13. Dit sê vanaf vers 13: En toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien
en verstaan dat hulle oorgeleerde, halleluja, ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd dat hulle as metgeselle van Jesus herken. Nou voor ek verder gaan, wil ek net eers een gedagte of twee daaroor sê. Ek wil daarom, jy moet ook nou dit verstaan, en hierdie is my moeilik om te sê, want ek is nou baie passievol oor dat elke ou die woord van God beter moet verstaan. Dat die ou elke ene een goeie idee moet hee van wat leer die Bybel werklik. Wat sê God se woord? En met eenvoudige goed, so dat ons van ander praat oor die doop, byvoorbeeld, moet jy rarig die kernwaarheid kan verstaan en kan oorvertel. Maar het sê die Joodse raad, sy getuienis van Petrus en Johannes, is juist nie dat die ouens slim was of geleerd was nie. Want hulle herken hulle as ongeleerde en eenvoudige manne. Maar die twee goed wat uitstaan, die twee goed wat hulle in die Engelse term, wat set stem apart, is nummer 1 dat hulle ywer het vir die Here. En dat moet ek vir jou sê, is dat werklik so. Passie vir die Here is in baie context of baie opsigte baie belangriker as perfekte theologie. As ek gesegde, en ek hou baie van die gesegde, wat sê, is makkeliker om 'n wille perd mak te maak, as om 'n dooie perd op te wek. Prediker sê, 'n lewendige hond is beter as 'n dooie leeu. Weet jy wat ek, jy moet verstaan, die lewe wat God gee, behoort vir jou daai ywer te gee, wat maak dat jy uncontainable is, onkeerbaar is. Jou teologie kan maar met die tyd uitgesorteer word. Maar stap uit op die water, waag iets, breek vandaan van jou beperkinge, van die goed wat jou inperk, die ketting sal ook om jou geplaas is, breek vandaan het af en lewe bietjie, vertrou die Here. Lewe groter, gooi leens af vandaan en laat dit van jou gesê word, laat daar ywer in jou is, en die tweede ding natuurlijk, hulle het herken dat hierdie manne saam met Jesus was. Dit beteken dat iets van Jesus was sigbaar in hulle gewees, maar eenvoudiger maar net as dit, hulle het hulle herken as die disciples van Jesus, want dit was nie die eerste keer wat hulle in Jerusalem was nie. En om die eenvoudige manier te stel, en laat my net sê, kan ek die vraag my dalk net vra, persoon weet mense, jy dien die Here. Is dit vir mense, nie net ooglopend nie, maar is dit deel van jou getuienis, die behoort te wees. Nie, ons behoort nie skaam te wees, oor die feit dat ons Here dien nie. Want baie keer is dit iets so eenvoudig, so skaamtheid of onsekerheid van onsself, wat ons lewens kleiner maak, en ons invloed beperk. Maar dan vers 14, verder sê het, en omdat hulle die man wat genees was, by hulle sien staan, kon hulle niks daarteen sê nie. Hulle het hulle toegelaas om buitenkant die raadsaal te gaan, en met mekaar beraadslag en gesê, wat moet ons met hierdie manne doen? Want daar is een kenlike teken, die hulle plaasgevind het, is duidelik vir al die inwoners van Jerusalem. Ons kan dit nie ontken nie. Maar dat dit nog meer onder die volk versprei word, laat ons hulle dreig om nie meer in hierdie naam met enige mens te spreek nie. En dat hulle geroep en hulle bevel gegee om in die geheel nie in die naam van Jesus te spreek of te leer nie. Ek wil eindelijk maar net uit daai gedeelte vir jou dit wys. Die Joodse raad, die godsdienstige instelling van die dag van Petrus en Johannes, die begin van die Nuwe Testamentiese kerk, kon die lewe van God nie verduidelik nie, dan kan het ook nie wegpraat nie. Maar wat het wel gedoen het, is het wou dit maar net beperk. As ons die ouwens net kan verwoed of verbied om in die naam van Jesus te praat, dan beperk ons die probleem en ons sit het een kant. Precies dieselfde is die vijandse vermoe of sy strategie met my en jou vandag. Om maar net jou lewe of die potentiaal wat God in jou geplaas het, te beperk. Moet maar net nie so ywerig wees oor die Here nie. Moet net nie so passievol wees nie. Moet net nie so openlik wees oor die geloof nie. As ons in daai struik val, dan gee ons in en dat die kultuur in die Bybelse tyd en selfs in my en jou vandag ook gebruik om ons invloed te beperk. Onthou, in jou woon die Gees van God en die Woord van God. As ons maar net die bindinge en die beperkinge kan aflee. Nou, twee praktiese goed vanavond. Die eerste is, as jy dalk in 'n tronk is, as jy dalk 'n beperkte lewe lei, as jy dalk in 'n situasie is wat deur as gevolg van goed het met jou gebeur het, jy kleiner dalk lewe as jy behoort te leef, dan wil ek jy met twee goed onthou. Die eerste is dit, om die tyd wat in die tronk is, goed te gebruik.
Nou, ek vertrou dat vanaand jy dalk 'n deurbraak sal beleef. Ek wil hê dit jy drie punte by jou insink om die tyd wat jy in die tronk spandeer om dit goed te gebruik. Een aspek van Nelson Mandela se lewe wat heeltemal te min aandag geniet, is die feit dat die 28 jaar wat Nelson Mandela in die tronk was. Min mense weet dit en ek regtig verbaas met mense dit nie weet nie. En Nelson Mandela onder andere LLB graad klaar studeer. En ek is oortuig vir my lees van die geskiedenis dat as dit nie was vir die kennis wat Nelson Mandela opgedoen het in die tronk deur sy studie nie, dat hy nie die bekwame staatsman sou wees later nie. En dat ek dink die gevaar wat Suid-Afrika voor die deur gestaar het, die potensiële burgeroorlog, is dalk juist deur die kennis wat hy gehad het van die afgeweer, want hy het verstaan hoe 'n konstitusionele demokrasie behoort te werk. Wat is die funksie van die wetgewer, die uitvoerende gesag? En dit het hy geleer net vanweë sy studies. Die punt is net, Nelson Mandela, en ek is seker daar was baie tye gewees wanneer hy kwaad en verbitterd was. Wat hy nie mooi verstaan het hoekom in die tronk moet wees nie. Of daar enigszins 'n plan is hiermee nie. Maar hy het uiteindelik ook sy tyd in die tronk produktief gebruik. En seker gemaak, hy verryk homself sodat hy in vryheid 'n beter man en uiteindelik 'n beter leier sou wees. So my eerste punt is dit. Leer die les. Terwyl daar 'n beperking op jou lewe is, maak seker jy gooi daai beperking af. Maar terwyl voor jy daai beperking dan afgooi of as dit nog nie vir jou moontlik is nie, gebruik die tyd wat jy het goed. Paulus byvoorbeeld het ten minste 5 en 'n half jaar, moontlik soveel as 6 jaar altesaam of saamgestel in die tronk spandeer. Jy Paulus kan ook maar net dalk in die tronk gesit en gesalk het. Maar Paulus het selfs sy tyd in die tronk goed gebruik. Hy baie keer gaste ontvang wat hy gedisipel het. Maar hy het ook met pen en papier sy gemeentes bedien en baie van Paulus se tronkskrywe het ons vandag as briewe in die Nuwe Testament. Dit vorm deel van die Nuwe Testament. En ons kan dalk sê dat Paulus het baie opsigte meer effektief was deur die pen as wat hy dalk in persoon sou gewees het. So Paulus het ook in die ingesteldheid gehad om terwyl ek nie iets aan my omstandighede kan doen nie, dat ek die beste van die omstandighede sal maak en daardeur die Here nog sal dien. Dat ek nie sal verbitterd word teen my vyande nie. Mense wat my lewe beperk nie. Weet jy, hierdie vorm ook natuurlik deel van 'n groter tema in die Nuwe Testament. As jy maar net dink, God is nog altyd besig om sy koninkryk te vestig. Jesus vergelyk die koninkryk van God met 'n mosterdsaadjie wat klein geplant word. Nou as dit 'n klein saad word, dit een van die grootste bome bekend aan die Midde-Ooste van die tyd. En die koninkryk van God is klein geplant, maar het groot gegroei en God is konstant besig om sy koninkryk te bou in lewens en in lande, plekke waar die evangelie nog nie verkondig is nie. Dit is asof die gety is besig om uit te gaan. Jy kan kies of jy saam swem of nie. In die Nuwe Testamentiese tyd het die kerk twee politieke vyande gehad. Die eerste was die Jode gewees. En sê Matteus, soos ek 27 of 28, dat na Jesus se opstanding, het die Joodse raad soldate geld betaal om 'n leuen te versprei oor wat met Jesus se liggaam gebeur het. Hulle het gesê, vertel net die mense, dat hierdie liggaam gesteel is en weggeneem is, dat hy nie die dood uit opgestaan het nie. Die laaste vers van daai gedeelte, ek dink is vers 15 sê, en hierdie leuen word tot vandag toe, en hierdie verhaal is versprei onder die Jode tot vandag toe. Maar vandag is natuurlik die tyd wat Matteus se evangelie geskryf het. Weet jy wat, die Joodse gemeenskap en die Joodse godsdienstige stelsel het gedink, ons het deur 'n leuen te versprei die koninkryk van God beperk. Ons het Christendom uitgemaak tot 'n sekte en is heeltemal onder beheer. Min sou hulle weet dat dit nie baie lank sou vat voor die kerk met sy uitbreiding groter sou word as die hele Joodse instelling nie. Die tweede groot vyand of politieke vyand van die kerk, was die Romeinse Ryk gewees, wat in die later deel van die eerste eeuw die kerk drasties begin vervolg het. Baie van Paulus se skrywe, onder andere se skrywe aan die Romeine, is gemik daarop om Christene wat deur vervolging gaan, te bemoedig deur hulle vervolging. Die Romeine het onder andere Christene in die Kolosseum en stadiums gebring en dat was letterlik wilde diere op hulle gesit. En die Romeine het daarvoor geld betaal, soos vir 'n rugby of 'n sokkerwedstryd, om dit te gaan kyk. Want natuurlik 'n hele klomp ander wrede goed ook gedoen. En niemand het in daai tyd gedink
die einde van die Romeinse Ryk is enigstens moontlik nie. Want 300 jaar later, en was daar nie meer een Romeinse Ryk nie. En die kerk van Jesus Christus het gegroei en uitgebrei oor toe alreeds die bekende wereld. En ek wil jy met dit verstaan, dat God is besig om sy koninkryk te bou en te vestig. Dit geld in jou lewe, maar dit geld ook op aarde. En jy kan kies of jy God se volheid sal beleef of nie. En of jy deel van die avontuur gaan beleef, van wat die Here besig is om te doen in die wêreld. Maar jy gaan nie dit beleef voor jy die persoonlike oorwinning beleef nie. Voor daar nie 'n persoonlike uitdrukking is nie. Nou, ek het vroeger vertel van die Jamaikane wat Jamaicans, wat alleen bly glo het en daarom daarby vasgestaan het. En dalk is jy vanaand op so 'n plek. Of dalk is jy soos daai familie wat in Bloemfontein vakansie opgeslaan het, asof hulle op die strand is. Weet jy, baie van julle hier vanaand, as jy eerlik is, het al kamp opgeslaan by 'n leen wat iemand gespreek het oor jou. 'N leen oor uit jou verlede uit, 'n mislukking wat jy dalk self beleef het. Ek het al baie met mense gepraat wat deur 'n besigheidsmislukking so 'n leen oor homself of haarself glo, dat hulle nooit weer sal waag om iets te probeer nie. Die daai tipe leen maak jou lewe skielik klein. Dit beperk al jou vermoë en al jou potensiaal. Party mense glo in die leen dat ek is maar soos die plek waar ek vandaan kom. Nou, ek het vanoggend juist dit genoem toe ek by Witbank bedien het en sien Witbank kry nou 'n slegte media in 7de Laan. Dis die vloer is nog op 7de Laan. So, maar daar is ons daai meisie in 7de Laan wat lyk asof sy met 'n motorfietshelm kan beklei. En sy kom nou van Witbank af. So, maar dit is nou so al 'n bietjie 'n stereotype. Weet jy, party mense lewe lankal nie meer op 'n bepaalde plek nie, maar hy dink nog steeds, hy is maar soos mense wat van daai plek afkom. My vrou is so. As daar iemand in die verkeer voor ons indring, en sê sy, ek kom van Moreleta Park af, ek sal hierdie ou uitsorteer. Nee, grap. Nee. En Riek het vanavond gitaar gespeel, het kom baie duidelijk van Groenland af. So, allemaal wat omgesien het, uit Groenland. So, maar dis nou, maar weet jy, maar mense is regtig so. Ek is soos die plek waar ek vandaan kom. Of ek is soos die rest van my familie nou maar is. Weet jy, party mense dink, hy is dit wat sy matriek uitslaa byvoorbeeld gesê het van hom. Weet jy, daar situasies wat ons nie kan keer nie, want almal van ons het 'n ma en 'n pa. Almal van ons het deur skool gekom, party verder as ander. Almal van ons kom van een of ander plek af. Niemand van ons kan dit keer nie. Maar wat jy glo oor dit wat jou lewe uitmaak, oor jou suksese en oor jou mislukkings, bepaal of daai 'n leen is wat jy die vyand toelaat om as 'n wapen in jou lewe te gebruik. En daai wapen word eintlik soos die ding wat die vyand gebruik om jou lewe in te perk en klein te maak. Dan is jy soos die familie wat by Bloemfontein sit asof hulle op die strand sit. Of dan is jy soos die Jamaikane wat nog werk as slawe, al is daar nie meer iets so slawerny nie. Ons moet leer om daar uit te breek. Een ou wat uit 'n leen uitgebreek het, en die krag van God gewys het, is Simson byvoorbeeld in Rigters 13. Simson het 'n paar verkeerde besluite gemaak. Nou hier kom ek nou juist by besluite wat jy dalk self maak. Maar baie van die goed wat ek nou net genoem het, is nie jou keuse gewees nie. Maar dit is ook so dat baie mense is beperk. Baie mense hou nou leen vas, dat dit wat ek self toegelaat het, of self besluit het in my lewe, is my mislukking, en dis asof jy daarmee vir die vyand een wapen gee, waarmee hy jou weer aanhou, precies dieselfde. Maar dink aan Simson. Simson die sterk man, baie soos, amper so sterk soos ek, dis ook my story vertel het van my kar op my rug, verstaan nie, ek het 'n plan. So dat jy nou onthou, ek het van onder Simson ook gepraat. Maar Simson, verkeerde besluit gemaakt, hy is by vrou waar hy dalk nie moet wees nie, en sy vra vir hom, sy het lui om in 'n struik, sy sê, Simson, hoe sal ons jou krag beperk? Eerste sê vir haar, nou vertel haar natuurlijk alleen, hy sê, as jy maar net my hande so vastbind met 7 nuwe boogsnare, dan sal ek beperk en gebind wees. En Simson slaap, sy bind sy hande vast, en sy roep, Simson, die Filistyn is op jou. Simson skrik wakker en net soos ek sou, skeer hy hierdie boogstringe van sy arms af. Asof wat niks is nie. En sy is natuurlijk nou persoon baie emosioneel, Simson het wel gejok, hierdie verhouding gaan ergens heen nie,
En Samson sê, en sy vra hom toe nou weer, Samson, en kan ek net dit sê, vir mans wat so optree, gee ek glad nie om as my dogter van Witbank af sal kom nie, want ek dink meeste meisies sal goed afwees as hulle weet om 'n man te kan slaan met 'n motorfietshelm. Maar dit is nou sommer net vir daag gelaat. Die tweede keer, die tweede keer, sê van, hoorie, maar as julle na maar net my arms gebind, met 7 nuwe touwe, dan sal my krag beperk wees. Samson slaap later, sy bind sy arms vast met 7 nuwe touwe, sy roep, Samson, die Filistyn is op jou, hy skrik wakker, en weer, net soos ek sou, skeer hy hierdie 7 nuwe touwe af, en het word, maar net gewys, hy is nog steeds, net so sterk soos hy is. Die derde keer, maar weer dieselfde storie, verhoudings, daar is op pad nie, sy is emotioneel, sy gaan met sy ma praat, en uiteindelik sê hy van, die derde keer sê hy van, as julle my arm so bind, met 7 nuwe haarvlegsels, nou hier is die deel van die storie wat julle dames nie sal vergeet nie, want verstaan jy, vir hierdie derde leen wat Samson vertel, is daar 7 dames, 7 Filistynse girls, wat nie meer ponies het nie, so, hulle het hulle hare opgegee om hierdie man te gaan bind, toe Delilah roep, Samson die Filistyn is op jou, skeer hy die haarvlegsels af, die meisies is emotioneel, nou het hy al die held van die volk teen hom, en Delilah besef onmiddellik, hy het nog steeds al die krag, uiteindelik die derde keer, die vierde keer, toe sê vir al die geheim is nie een van die goed nie, dat is nie waar die krag vandaan kom nie, as julle my hare so afskeer, dan sal ek nie met die krag heen nie, natuurlijk waar dit gaan, Samson se krag was nie soveel in sy hare gewees, as wat het was in die verbond, wat hy met God gehad het nie, waarvan sy lang hare maar net die teken was nie. En Samson het deur dit vir hulle laat te sê, eindelijk sy verbond, sy belofte aan God, die gelofte aan God wat sy ouders gemaakt het, verloon of verraai. Die rol, dit wat God hom geroep het, as 'n verlosser of 'n rigter in Israel, dit het hy neergelê, hy het verraai, hy het sy rug daarop gekeer. En daarna, toe Delilah vir hom sê, Samson, die Filistyn is op jou, toe besef hulle, hy het werd ek sy krag nie meer nie. Samson word 'n balling, 'n gevangene van die Filistyne, as gevolg van 'n fout wat hy self gemaak het. Baie van julle, vanaand is in 'n plek, wat jy 'n gevangene is, as gevolg van iets wat jy self in jou lewe gedoen het, of dalk toegelaat het. So verstaan jy, dit gaan twee kante toe. Jy lewe kleiner as wat jy moet leef. Jy lewe as 'n gevangene van iets, of iets wat iemand aan en teen jou gedoen het, of as 'n gevangene van iets wat jy oor jou eie lewe toegelaat het, of dalk self gedoen het. Iets soos 'n persoonlike mislukking, 'n groot fout ergens. Een van 'n persoon wat jy dalk baie seer gemaak het, in daai situasie, het so ontaard, dat jou baie seer gemaak het. Enige so 'n situasie, gebruik die vyand as 'n wapen, om jou lewe kleiner te hou, en jou 'n gevangene te maak van iets. Maar sy strategie is dit, en verstaan dit, om jou 'n gevangene te maak, en jou in te perk. Maar leer vanavond die les met Samson. Wat doen Samson? Samson het uiteindelik as 'n balling, maar bietjie fatalisties geraak. Hy het besef, wat die Here verraai, en hy het besef, hierdie is sy deel. Uiteindelik daar is hy verneder, hy is mee gespot, hy het sy oë verloor, hy het uiteindelik, by groot fees aan Dagon, of toegewy aan Dagon, staan Samson tentoongestel, soos 'n prysstuk, soos 'n loot, sê Engelse woord, vir soos byt is die woord wat ek soek, Afrikaanse woord, soos oorlogsbyt, staan Samson daar, vir almal tentoongestel, en sê daar, en Samson het sy hare weer begin groen, het sy verbond met God onthou, en as jy maar net soos Samson, kan leer om jou in jou situasie te verneder en weer die Here te onthou. Maar nie te onthou soos wat jy Jonah Lomo onthou van 1995 af nie. Die Here te onthou en jou verbond met hom te herbevestig. So jy sê, hier daar is iets in my verhouding met u wat agter geraak het. Ek wil dit weer kom herleef en herbeleef. Dan is dit asof die Gees van God weer sterk word in jou. En die Here hierdie vermoë gee om die kettinge en die bebinding en die beperking en die tronk af te gooi en daar uit te breek. Maar verstaan dit, dit is die krag wat God gee. Sal ons maar net onsself vir hom kan verneder en weer onthou dat dit sy verbond met ons is.
Laaste skrifgedeelte vanaand, Jesaja 54. Ek gaan net 'n oomblik hier om soontoe te blaai. Dit is regtig my laaste skrifgedeelte vanaand. Ek beskerm wil lees, as jy welkom. Jesaja praat hier, of hy profeteer hier oor die volk van Israel, en hy vergelyk vir Israel met 'n vrou wat onvrugbaar is. Hy sê, Israel wat nog nie 'n balling is nie, wat nog nie 'n gevangene is nie, gaan eendag wees. In daai situasie is sy so. Dit sê, van die onvrugbare vrou, Jesaja 54, jubel onvrugbare, as ek myself net daar weer kan onderbreek, jy verstaan ook natuurlijk dat onvrugbaarheid vandag, is natuurlijk vir een getrouwde paarkie, een baie hartseer en een baie moeilike ding, maar is primair een mediese toestand. In die ou Midde-Ooste, was onvrugbaarheid gesien as een vloek, en was jy as een vrou as gevolg van onvrugbaarheid, afgemaak as een tweede landse burger. Sy het geen regte, geen aansien in die gemeenskap gehad nie. So om onvrugbaar te wees, was amper was baie meer as net 'n mediese toestand. Dit was werklik 'n vloek gewees. So daar word van die volk van Israel gesê, hulle is nou soos hierdie onvrugbare vrou. Dit sê, wat nie gebaar het nie, breek uit die gejubel, breek uit in gejubel in juig. Jy wat geen wee gehad het nie. Want die kinders van die eensame, dit is die onvrugbare, is meer as die kinders van die getroude, sê die Here. Maak die plek van die tent wyd, en laat hulle die doeke van die tentwoning oopspan, verhinder dit nie, maak jou lyne lank, en slaan jou penne styf in, want jy sal regs en links uitbreek, en jou nageslag sal nasies in besit neem, en verwoeste stede bevolk. Nou, ek lees altyd die skrifgedeelte met so klein bykie angst, want ons het 'n tweeling, en dit was nogal 'n redelike aanpassing. So as ek dink aan nog kinders kry, of as die Here praat oor baie kinders, dan moet die mense nie weer agtig wees. Maar baie van ons haal die skrifgedeelte aan, waar die Here sê, maak groot hierdie tentwoning. Maar weet jy waar gaan dit? Dit is 'n profetiese woord vir die onvrugbare vrou. Die God wat hierdie profeet vir haar sê, sy verteenwoordig natuurlik Israel, maak so lank jou tent groter, want die Here gaan vir jou kinders gee. Die Here gaan vir jou nuwe lewe gee. Die Here gaan dit vir jou bring. Dis die moderne ekwivalent daarvan sal wees, gaan koop 'n groter huis met nog kamers, want die Here gaan vir jou nog kinders gee. En ek glo hierdie is 'n woord vir baie mense hier vanaand. Die Here vir jou sê, maak groter jou lewe, want die Here wil aan jou meer toevertrou. Moenie langer toelaat dat die Here wil aan die vyand jou lewe kleiner maak en jou maar net in 'n sekere routine en binne 'n sekere stel leens hou nie. Breek vanaand daar uit, so dat die Here aan jou meer kan toevertrou. Nou ek wil hê voor ek vir die aanbiddingsspan oorgee, dat jy net waar jy sit, net vir 'n oomblik, jou oë sal toemaak. Ek gaan so 'n paar goed noem en dan net so 'n oomblik gee dat die Here net met jou iets deel, wat dalk 'n beperking in jou lewe is. Ek weet nie waar jy vandaan kom, of jou volle lewensverhaal nie. Maar jy sal weet, as die bediening van die woord vanaand, die Heilige Gees, wat jou begin praat het, oor 'n leen of 'n beperking, wat jy dalk toelaat in jou lewe. Of het 'n leen is oor 'n mislukking, waar jy nie kan kom nie. As het 'n leen is oor jou vermoë, akademies of andersins. Een van die toetsuitslag ergens het vir jou op 'n emosionele manier gesê, maar dis wat jy werd is. Net daar is jy in staat en niks meer nie. As jy alleen glo oor die type familie waar jy vandaan kom, of die plek waar jy vandaan kom, iets oor die fisiese voorkoms, iets wat iemand op 'n dag, op 'n onsensitiewe manier, of dalk selfs op 'n aspris manier vir jou gesê het, verstaan, daai is 'n natuurlike ding wat gebeur het, maar die vyand gebruik dit as 'n wapen in sy hand, om jou lewe te beperk, te besnoei en kleiner te maak. Ek gaan net so oomblik geen, as jy hulle gees dalk vir iets wys, ons nou saam daar bid. Terwyl elke oog nog gesluit is, gaan ek 'n gebed bid, en ek wil jy met die gebed in jou hart herhaal, in jou hart echo, en as jy die Here vertrou, geloof die Here sal vir jou deurbraak gee, oor daai ding. Ek geloof vir baie van julle as jy vanaand die deurbraak onmiddellik kom, maar vir baie van julle sal dalk ook die begin wees van hierdie ding in jou lewe identifiseer en oorwin.
As ek klaar gebid het, dan gee ek daarmee onmiddellik vir die aanbiddingspan oor, wat ons een lyne lied, wat het ook maar net, sal ek jou sê, plaas my in die sing ook, jou vertrouwe in die Here. Vader, vanavond, kom elkeen van ons, en ons neem goed in ons levens, wat met ons gebeur het, en wat ons ook miskien self gedoen het of toegelaat het, dat ons kom leer het voor die voete. Here, van hierdie leen, wil ons langer nie meer een gevangene wees nie. Mag hier vanavond die Heilige Gees, ons die kracht gee, soos vir Simpson, Here, om hierdie kettings, hierdie leen, hierdie ding vir ons af te skud, en mag u die plek van ons tent vergroot. Mag u aan ons meer gesag gee, meer toevertrou. En mag elke van ons meer van u beleef in die week wat kom alreeds, in Jesus naam. Amen. Amen. Ek wil hê, kom ons staan saam in ons. Ons maak onmiddellik die naam van die Here saam groot, met wat ook al die span het. Waiting here for you. By faith we can do this. If faith can move.